Goeiedag en baie welkom hier by ons Oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus se gebed voor sy kruisiging in Johannes 17. Kom ons kyk saam vers 20 vandag. Hy sê, ek bid nie net vir hierdie volgelinge van my nie. Ek stuur hulle mos om met mense oor my te gaan praat. Van daardie mense sal my volgelinge se boodskap aanvaar en hulle aan my kant kom skaar. Jesus sê, ek bid vir my disippels, hierdie 12 disippels van my, 11 wat oorgebly het, en hy sê, maar ek bid nie net vir hulle nie, want hulle gaan uitgaan, en hulle gaan met mense praat oor Jesus se boodskap, en dan gaan mense tot bekering kom, so nou bid ek vir almal wat glo. So wat Jesus hier sê is, hy het al vir jou gebid, 2000 jaar terug, want as jy sy boodskap glo, is jy ingesluit in hierdie gebed, jy's deel van die mense vir wie Jesus hier bid. Dis massief en dis 'n groot voorreg. Maar ek wil wel oor die een woordjie gou praat. Hy sê, hulle gaan mos met mense oor my praat. Jy sien, ek en jy moet 'n boodskap verkondig. Ons woorde verkondig iets. Ons dade, ons aksies, ons handelinge verkondig iets. Die vraag is, wat hoor mense as hulle jou hoor praat? Wat sien mense as hulle jou dop? As mense aan die kant van jou leef, word hulle bekendgestel aan die boodskap van Jesus, ja of nee? Dit is my en jou opdrag, om mense bekend te stel aan Jesus, aan die Vader. Hier sê hy deur te praat, maar is eintlik deur ons hele lewe, moet ons mense voorstel aan Jesus. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie, dat ek in hierdie gebed ingetrek is. 2000 jaar later, mense het gegaan en hulle het begin praat oor Jesus, en mense het tot bekering gekom. En vir die afgelope 2000 jaar kom mense tot bekering oor die boodskap. En so het ek tot bekering gekom. Dankie daarvoor, Here. Ek's in hierdie gebed. En nou wil ek praat oor u goedheid. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Voordat ons gaan, onthou om ons te volg op al die mediums wat daar beskikbaar is. Internet, Facebook, ons boodskap, ons app en dan natuurlik ook op TV, SABC 2 om 11 uur volg ons dienste. Goed gaan, sien jou weer.